Disipel wees kan jou duur kos. Paulus begin sy brief aan die gemeente in Galasiërs onder andere met hierdie sinnetjie wat ons lees in Galasiërs 1 vers 3 tot 4. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus wat homself vir ons sondes gegee het om ons te verlos uit hierdie godlose wêreld en so die wil van God ons Vader te volbring. Hierdie sin het my vandag nogal in die dink gesit oor ons gehoorsaamheid en die gehoorsaamheid van Jesus Christus, wat werklik die wil van God, sy Vader, wou volbring. En die vraag wat ek myself gevra het, watter prys is ek bereid om te betaal vir hierdie gehoorsaamheid aan God se wil? Want God se wil is dat ons vir God en ons naaste so sal lief hê soos onsself, en dit kan 'n mens nogal duur kos. Dit het vir Jesus die skrikwekkende dood aan die kruis gekos, en dit het sy lewe gekos op die einde. Toe onthou ek van iemand anders wat nogal 'n boek geskryf het met die titel The Cost of Discipleship, en sy naam is Dietrich Bonhoeffer. Dietrich Bonhoeffer se boek herinner ons dat om vir Jesus te volg is nie net om te glo soos in kopkennis nie, maar dis om regtig Jesus se leringe, Jesus se leefstyl, elke dag van ons lewe uit te leef. Ons moet bereid wees om selfs die begeertes en die gemak radikaal op te offer ter wille van die wil van God. Nou, Dietrich het dit nie net in die boek geskryf nie. Sy lewe het dit geleef. Hy was 'n Duitse teoloog en predikant en hy het in verzet gekom teen die nazi-regime van daardie tyd. So hy het sy lewe daarin gewy om teen onreg en onregverdigheid en onderdrukking op te staan. Dit het gemaak dat hy 'n aktiewe rol gespeel het in die weerstandsbeweging teen Hitler. En eindelik is hy gevange geneem tydens die Tweede Wêreldoorlog. En toe word hy op 9 April 1945 tereggestel, enkele maande voordat die Duitse magte oorgegee het en die oorlog beëindig is. Hy het sy lewe gegee, the cost of discipleship. Die vraag is, glo ek jy net die leerstellinge van Jesus? Of gaan ons verder en volg regtig vir Jesus? Is ons bereid om so gehoorsaam soos Jesus aan God se wil te wees? Dit mag dalk vandag iets kleins beteken, soos om net vir iemand te sê, weet jy, ek hou nie daarvan dat jy so skinder oor iemand anders nie. Daarmee het jy al reeds begin om die prys te betaal vir Jesus. Leef geïnspireerd.